Volgende op Arendsvlei. Is Jay seker jy is reg om birdie se goed wat is die? Sy het aanbeweeg, so dis tyd vir my ook om aan te beweeg. Asseblief, doen die regte ding en wees my kind se pa. Doen met my kar. Ek en Kainan. Of die gelands. Ek sal kies nou. Ek dink julle moet gou aanloer by die dansklasse. So nice hoe om ander single mense te ontmoet, hoor. Het jy al ooit gedink aan pa word? Waar kon jy nou aan die vraag? Net gewonnen? Nee. Nie regtig. Hier by die kamp, met jou. Hoe fijn is het hier met sin, maar... Ik en Adam het amper gesoen. Wow. Ik denk ik is verliefd. Juffrou? Ja? Is het oké als ons boys het teken die kwarie van... Gaan jy alles so lang, kijk eens nou daar. Van het ene is Leroy Anis. Maybe wil jy maar niet protect. Je weet jy alles private hou. So. Sasha gee dansklasse vir ons ouwe mense. Nerei wat? Ek en jou pa het besluit om te join. Leroy, wat gaan aan? Ek is hier van jou, praat met my. Devin, ek sê dan nou vir jou. Ek het nie tyd nodig gehad om my kop skoon te kry. Janice het my vertel van Anna. Dis jou skuld. Dis jou skuld.